Goeiedag en baie welkom weer by jou spesiale bederf, vandag nommer 83. En ek deel weer vandag een van Katrientjie se baie spesiale gebede met jou. En die naam daarvan is Ayeka. Waar is jy? Ayeka, waar is jy? U het elke middag saam met hulle gewandel, daar in die tuin van Eden. En alles was volmaak en perfek. Die vriendskap tussen u en hulle was persoonlik en warm en vol liefde. Dit is wat wandel mos beteken. En toe kies hulle verkeerd. En die mooi raak akelig en lelik. U het nie daar ver vorentoe in die pad vir hulle gaan wag totdat hulle uitkom nie. U het oral gestap en hulle gesoek en geroep. Ayeka. Die enigste keer wat dit in die Bybel gebruik word. Vol liefde en omgee en verlange. Waar is jy? Ek verdwaal ook, Here. Soms raak die dag se eise te veel. Soms hardloop die horlosie voor my voete uit. Ek raak bang as ek sien hoe ek die een bal na die ander laat val. 'n WhatsApp gaan verlore. En partykeer saam met dit ook 'n vriendskap. My hart klop angstig as ek besef dit raak tyd vir my kind se mondeling en ons het nog nie begin nie, Here. En saam met die bang gaan lê die onsekerheid so dikwels in my hart. Is ek genoeg vir my man, my kinders, my hart se mense? So dikwels strompel ek van een dag na die ander. So dikwels tref en trap ek deur my eie lewe. So dikwels kom lê die seer diep in my eie hart. Verlange na hom wat nie meer daar is nie. Onsekerheid oor die toekoms. Ek trap effentjies versigtig rondom u, want ek weet u wil hê ek moet net stil wees by u. En ek kan nie stil raak nie, want ek moet beplan en organiseer en dink en doen, Here. En in die proses van doen, verloor ek die kosbare wandeling saam met u. U vriendskap, u liefde, u onvoorwaardelike omgee. Dankie dat u my nie in hierdie malle gejaag aan myself oorlaat nie. Dankie dat u oral na my soek en verlangend uitroep: Waar is jy? En wanneer ek tussen die skerfies van my lewe stil versigtig my hand lig en fluister: Hier is ek, Here. Hier tussen al die balle wat ek probeer in die lug hou. Hardloop u na my toe en vou my stil versigtig in u liefde toe. Dankie dat u nie verbystap nie. Dankie dat u soek en roep totdat ek u bekende stem hoor. En dan kom sit u langs my soos 'n pa by sy kind. U vou u arms om my sonder om te verwyd. En wanneer ek my kop teen u bors laat sak, hoor ek hoe u sag vra: Waar was jy? Ek het so na jou verlang. Hier is ek. Here, ek sit tussen al die balle wat ek laat val. Ek hardloop onder u uit. Ek is soos Petrus wat op pad is na u toe en halfpad begin ek twyfel en probeer my eie planne maak. Want so baie keer is ek bang u gaan nie gou genoeg opdaag nie. Ek is jammer, Here. Dankie dat u nie kwaad raak nie of verwyd nie, maar altyd kom om my te kom soek. Daar by my werk, daar tussen die kinders se huiswerk, daar waar ek probeer om elke dag te leef en te oorleef. En wanneer ek so stil by u sit, die deurmekaar van my lewe vir u wys en sê: Kyk, Here, hier is ek. Ek het binne in die deurmekaar van my eie lewe verstrengel geraak. En ek dink nie ons gaan hierdie een kan fix nie. Dan glimlag hy sag, steek die hand uit en vra: "Wat het jy?" Dis dan wanneer ek in my binneste gaan soek en krap. Ek het nog 'n bietjie geloof oor, Here. En daar's eintlik nog 'n paar minute in my dag oor. En ek het genoeg deernis in my hart vir hulle wat seer het. Daar is genoeg liefde in my hart oor vir hulle wat ek so liefhet, Here. En in my beursie is daar nog 'n paar rand. My koskaste het kos in. En dan glimlag U en hou U hande oop en vat dit by my. En U breek dit en kyk op na die hemel en maak dit genoeg. Soos destyds met die broodjies en die visse. Dankie dat U my elke keer kom soek as ek op my eie paadjies begin ronddwaal. Dankie dat ek elke dag saam met U mag stap, mag wandel. 'n Kind met haar pa, haar beste vriend. Dankie dat U elke dag U hand oophou en dat ek dit wat ek het daar mag insit en weet U sal sorg en U sal voorsien. Dankie dat ek genoeg is. Want U maak my en dit wat ek het genoeg. Nou kan ek diep asemhaal en my kop teen die skouer sit. U soek my elke dag op. U vergeet nie van my nie. U mis my as ek wegraak. U vou my versigtig toe in U liefde en fluister stil: Ek is by jou altyd. Ek wil ook by U bly, Here, altyd. Want dis genoeg. Amen.